rest alone. My hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save. Till on that cross, as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid. Here in the death of Christ I lay. Goedemorgen, gemeente. Goedemorgen, jullie. Dat is baie mooi. Baie welkom ook voor jullie wat ergens in die wereld kijkt naar ons uitzending. Ons ook voor jullie sê baie welkom vanochtend bij ons eredienst. Het is een wonderlijke dag hier bij ons. En wonderlijke mensen hier. En ons is so dankbaar voor God. Wat voor ons een geleentheid geeft om kerk te wees en met elkaar te kan komen. Kom ons, maak ons oor toe dan. Sit jy so 'n bietjie rustig. Niet jy gejaagd tot nou toe, ek kan jy relax, en jy by die huis, by God, kom ons raak so rustig. Vader, dank jy dat ons hierdie voorreg het, om u te mag aanroep, as Vader, en soos ek al baie gesê, dit plaas ons net in 'n ander kategorie, want dit maak ons kinders van die Vader, van die Koning. En dankie dat hy in hierdie woord geskryf het, dat hierdie bijeenkomst op 'n Sondag van die gelowiges is vir u baie belangrik. Want dit is nie net gelowiges wat by mekaar kom nie. Ons is broers en susters van mekaar. Ja, ons is vriende van mekaar. Maar ons is die kinders van u wat by mekaar kom, eintlik vir soos 'n familiebijeenkomst, ek dink aan 'n ete, waar mense as 'n familie saam kuier. Ja, vanoggend is ons weer so saam, en ons kuier saam, ons gaan nou saam met mekaar kuier, want nou wil ons maar net vir u vra om met ons te praat. Ons verwag dat u vir ons iets sal gee vanuit die woord, en Here, ek is maar net 'n instrument. So seën my en seën ons met goedheid en u barmhartigheid, die liefde, die vrede. Ek bid dit in Jesus' naam. Amen. Nou die lied wat ons gaan sing juist oor die goedheid van die Heer, en hy kom staan op en ons besing sy goedheid.
Baie blomme vandag. Lyk vir my is dit 8 blomme. Dankie daarvoor, dankie dat ons kan kom net vandag kom sê, dankie Here vir dit wat ons het, en dit wat hy vir ons gee. Die net jy jou blom kom insit, want ek sien jy stap met die blomme. Daar is hy. Ja, kom sê vir die Here, dankie daarvoor, en enige gebedsversoek hierdie kant. Ja, dan wil ons vir die Here dankie sê vir Ryan, hè. Ryan se uitslag, hy is nou besig met sy derde, hy is ook klaar met die derde, gegeven so hy is halfpad, en die uitslag het, wat het het gesê, Nikki sê gou van my mooi. Baie minder is. Lums nou. Kom ons geef die Here eer, dankie is dit. En, ek kyk so maar na jou, Ronel, daar is ook een wonderwerk, Here het haar ook daar deurgevat, en ons dip nog steeds vir julle ma, en vir Tannie Leen, dat die Here haar sal aanraak. Sy, hoe voel sy na die operatie? Baie goed. Sy is een sterk vrou, daai, met my daai. Tannie Leen, sterkte vir jou ook, en is daar, en ons het hande opgesteek, kom ons so maar net dankie, en ons bid so maar saam as familie vir mekaar. Vader, ons was hier dankie sê vir al die uitslaan, as ek na Ronel kyk, en ek kyk na Ryan, en ons hoor vir Tannie Leen, en ons weet dat jy op een manier met ons werk, en baie keer werk jy glad nie soos ons wil jy met jy werk nie, dan sê ons nog steeds vir jy dankie. Maar hier is 8 blomme wat kom sê, dankie, ergens het ons gebid en jy het gehoor, maar hier is 'n klomp hande wat net opgegaan het, om te sê, maar hoorie, ons het nog jy nodig, en ek wil amper sê, nie een van ons het jy nie elke sekonde van die dag nodig nie, want ons het jy altyd nodig. En daarom wil ons vraag dat jy ook vir ons hoor, as ons kom hande opsteek en sê, hoor my versoek, ek bring my versigting na jy. En dankie dat ons weet, jy raak ons aan. Jy verlig die pijn, jy vertroos die hartseer. Jy kom en jy maak ons rustig en geef ons vrede. Ons eer jy daarvoor. Amen. Nou die thema van vanoggend, want ons sluit nou af met die hele reeks, is dat ons praat oor Godse liefde. So die eerste lied het ons gesing, nou hy sing op, en ek denk die tweede vers, hy sê begin, hy het gesê, jy sal my nooit vergeet nie, en as ek so dit lees, dan wil ek, jy moet dit onthou, dat God sal, hy sal ons nooit vergeet nie. En, maar kom sing hierdie lied, dit is een bekende lied, het een lekker wysie, jylle ken, is een ou lied, dit is een psalm, dit is een gesangboek,
maar het een beetje beat aan hom, so jylle moet hom mooi luister, maar lekker sing. Alright, God is liefde, juig ons harte, en bedink wat liefde doen. God is liefde, juich ons harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy siel gestuur het, om ons sonde te versoen. God is liefde, juich ons harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy Seer gesteer het, om ons sonde te versoen. Hy wat, hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeet. Nou kan ons zijn, God gebore, uit die bron van liefde leer. Juich ons harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het die liefde ons gegee. Nou kan ons Used to
sit. Julle was al seker by baie troues wat jy gehoor het dat die dominee of die pastoor of die celebrant lees 1 Korintiërs 13. Kan jy onthou waaroor gaan 1 Korintiërs 13? Die liefde. Nou ek het in my amper 26 jaar wat ek predikant is nog nooit oor 1 Korintiërs 13 gepreek nie. Baie troues gehad daaroor, baie begraf, ek het al begrafnis daaroor gehad. En ek dink dis waarvoor ons 1 Korintiërs 13 gebruik is. Ons gebruik het by troue en ons gebruik het by 'n begrafnis. Maar hy is nooit daarvoor geskryf nie. Hy is geskryf vir 'n gemeente soos hierdie, soos ons. Is vir 'n kerk geskryf. So vanoggend gaan ons 'n ander fokus op 1 Korintiërs 13 hê, hopelik. So kom ons maak, julle kan julle Bybels daar oopmaak en jou app as jy het en kom ons bid eers. Vader, die woord is soos 'n lewende, jy sê soos 'n swaard, dit sny tussen murg en been in, maar is ook 'n lewendgewende krag. Dit is so amazing as 'n mens dink dat hoeveel duisende mense tot bekering kom net deur die lees van die woord. En dan net deur die Heilige Gees gegryp word en kinders van U word. Ons nooit sal min ag wat hier staan nie. Dat ons dit nooit minder waardig sal ag nie. Ons wil dit hoog ag. Ons wil dit hoog oplig. En ons wil volgend vra dat U hierdie bekende gedeelte almal ken, dit is die hoofstuk van die liefde. Die vir ons iets sal leer, iets nuuts sal wys. Ons opgewonde sal maak vir U en vir U woord. En ons sal verander. In Jesus se naam. Amen. Nou, kom ons vang net so 'n opsommingkie wat met ons besig was. Ons het ons nou die hele kwartaal besig en die tema was, onthou julle, hoe om heel te wees in gebrokenheid. Dit is waarmee ons besig was en ons het toe gesê, maar as ons wil heel wees terwyl ons swaar het en siek is en verlang na mense of al hierdie dramas in ons lewe gebeur, wil ons, het ons nog iemand nodig, en as ons kan sê, ons kan na God toe gaan, het ons gesê, maar hoe gaan God ons verstaan, want hy is God, hoe weet hy dit, en ons weet, ons het gesê, Jesus het gekom, en julle weet, Jesus is deur alles wat jy deur is, is hy ook deur, hy is ook veracht, hy is minacht, hy is beskinner, hy is sleg behandel, hy het moeg geword, hy het pyn beleef, al daai goed wat ons versoekings beleef, het hy ook beleef. En ons weet, hy is terug na die Vader toe, en hy sê, ek sit in die regterhand van God, en ek sal pleit by my Vader vir julle. En dis wie Jesus is, en ons weet, hy het gegaan, om vir ons hierdie voorbereiding te gaan maak. En ons het geleer, dat ons kan ons hoop op God plaas, en ons kan ons geloof op hom plaas, dit het ons alles in hierdie week, in hierdie maand, kwartaal geleer. Ons het al hierdie goed gehoor, en verlede week het ons gehoor, dat wanneer ons, wanneer het met ons sleg gaan, dan kan ons bid en smeek en dankie sê, en dan geef ons vrede. En ons het gehoor, daar is hoop. En ek het vir julle gesê, dat die Afrikaanse sê ding, wat sê, waar daar lewe is, is daar hoop. Kan nie so werk nie, want waar daar dan dood is, is daar nou nie hoop nie. En ons weet, het is nie so nie, so ons het dit omgedraai om te sê, maar waar daar hoop is, en dis wat ons geleer het, is daar lewe. En waar daar lewe is, en waar daar lewe is, is daar God. En dis hoe God ons wil help. Deur in 'n gebrokenheid heeltemal of heel te wees. Maar vanoggend wil ons spesifiek praat en sê, maar wat sal ons dan nou deurdra? Onthou julle Psalm 23 sê, dat deur die dal van doodskaduwee, sê ek moet daar deurloop, sê maar ek moet deur hierdie moeilike omstandighede gaan. Wat sal my ander kant uitvat? En ek wil sê, die God se liefde. Dis die fokus van vanoggend. En ek het 'n paar keer in hierdie kwartaal vir julle Romeine 8 gelees, onthou julle, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Hiervan is ek oortuig. Kyk al hierdie lys goeters, kyk wat het jou al getref. Geen dood, of lewe, of engele, of magte, of teenswoordige, of toekomstige dinge, of kragte, hoogte, of diepte, of enig iets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar in Christus Jesus ons Here is. It's an amazing gedachte. Niks kan met jou gebeur, dat God jou minder lief sal hê nie. Daar's niks wat jy kan doen,
wat God zal besluiten, ik het jou minder lief nie. Want Godse wese is liefde. Het was in 2018 het ek hierdie reeks gehad oor die karakter van God, en toe het ek gepraat oor Godse liefde, is een van die boodskappe, en daar het ek gesê dat God het jou 100% van die tyd 100% lief. Niks wat jij en ek kan doen, het een effect op Godse liefde nie, want het is nie net een gevoel wat hy het nie, het is sy wese. Wat sê Johannes, een van Jesus' beste vrienden, hy het saam met Jesus een paar jaar geleef, en toe, toe Jesus dood is en opgestaan het in hemel toe is, hoor wat skryf Johannes, hy sê, God is liefde. Wie in liefde bly in God, en God bly in hom. Nou kyk, as ons oor die liefde praat, dan kry jy ons, wat is die teken van die liefde? My vingers is te krom, hoe werk dit? Is dit, is ek reg, help my gegaan? Hoe moet ek maak? Nee, ek sal nooit reg kom nie. Is ek reg? Ok, daar sê, ek het amper reg. Dit is die symbool van die liefde, is een harkie vir mense. Maar vir God is die symbool van die liefde, een kruis. Dit is een ander symbool, totaal anderster, as wat ons gewoond is aan. Kom, ons lees vir julle, hier by Johannes 4 vers 10, hy sê, werkelijke liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy ons bewys het, deur sy seun te stuur, as versoening vir ons sondes. So dis wat liefde is, dis nie een harkie, en dis een kruis. Hy sê, dis wat ek kom bewys het, so as die lewe jou swaar druk, en het gaan met jou baie sleg, en ek het al baie keer in mense dit gesê, dalk het jy dit ook al gesê, maar hoe kan een liefde, hoe kan een God van liefde dit toelaat? En wat daai dit kan jy enig iets sê, my smart, my pijn, die geliefde van, die dood van die geliefde, die siekte wat ek nou het, die feit dat ek my werk al verloor het, hoe kan een God van liefde dit toelaat? En dan meet ons Godse liefde aan ons omstandighede. As my omstandighede sleg is, dan query mense Godse liefde. Want hy is ons veronderstel om alles vir my reg te maak, want dis ons wat liefde is, alles moet net lekker loop. Maar Godse liefde word gemeet aan die kruis. Hy sê, dis hoe ek jou lief het. So as jy God gaan meet aan my omstandighede, dat jy nie een clue van sy liefde nie. Hy sê, meet my liefde aan die kruis. Dis wie hy is. So dan kom Paulus, en dan skryf hy ons nou hierdie hele brief, wat ek nou net vir julle gesê het, in Korintiërs, skryf hy een brief vir die gemeente in Korinthe, en dan een hele hoofstuk in die liefde, oor die liefde. Nou die gemeente in Korinthe, is daar in Griekenland, was een gemeente wat so, ek wil sê, een voet in die kerk was, en die ander voet so af in die wereld was. Hulle was so tussen die kerk en in die wereld. Daar is een klompie goedjies, as jy nou die brief gaan lees, wat aangegaan het in die gemeente, wat nie lekker was nie. Die ouwens het rechtig met sonde gesikkel. Daar was, is hier die ding van, dit was so status ding gewees. Daar was een klomp mense wat ryk was, en daar was een klomp mense wat arm was. Hulle het selfs as hulle nagmaal gebruik, nou het hulle gesê, die arme mense moet daar ver van ons af sit. Want daar is hulle nagmaal gemaakt, makkelijk soos ons baie keer, bring hulle al hulle kos soen toe, en dan eer die ryk mense, wat al reeds baie kos het, nog meer kos, en drink nog meer, en sê julle arme mense sit daar, terwyl ons nagmaal hou, julle mag gaan lees daarover. Daar was hierdie ding van gawes, hierdie mense het gedink, maar as ek een geskenk van die Heilige Gees ontvang, van profesie, en van tale bid, en al hierdie gawes van profesie en wysheid, dan is ons beter as die mense, waar die gawe gekry het van koffie maak en vee, skoon maak. Allemaal is die selle gawe, sê God. Dat was so erg, dat daar was seksuele immoraliteit gewees. So erg, skryf Paulus, dat een man sy pa sy vrou gevat het, in die kerk, en saam met sy stiefma gaan bly het. Staan in die Bybel. Dis weird. Dis nie een lekker gemeente daar nie. Hulle het nie lekker verstaan wat gaan aan. En daar kom God, en hy skryf vir hulle, God inspireer vir Paulus, om vir hulle een brief te skryf, en bam, in die middel van hierdie brief, skryf hy Korintiërs 13. 1 Korintiërs 13. Die liefde, sê Paulus, oorwin sonde,
oorwin al jullie seksuele immoraliteite, al jullie hoogmoedigheid, alles is gone. Als je dit voor Godse liefde zet. Nou hoor hoe begin hy? Hy sê die, nou wijs ik jullie wat die allerbeste is. Wat is dit in Engels? Daar is kort iets daar. Excuus toch, kort iets. Nee. Maar hy sê, die, nou wijs ik jullie wat die liefde is, wat die allerbeste is. Wat is bo alles? Die meest belangrijkste ding wat je ooit in je leven zal hebben, is die liefde. Hy sê, al praat ek die tale van mensen en engelen, maar ik heb geen liefde nie. Het ek een stuk klinkende metaal, een galmende symbool geworden. Nou, denk gauw, as jylle nou op zaterdag bij ons bouwsite is, is een gekapperij en is een geklingerij en is heel tyd die lawaai in je oren. Want mensen werk. Hy sê, dit is soos, is, as jy nie liefde het nie, kan jy enig iets doen, is net een groot lawaai. Hy sê, al het jy die gave om profesie, en ken jy al die geheimenisse en besit ek al die kennis, en het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek alles wat ek het in die armes uit, en ek gee my lichaam prijs om my daarom te beroem, maar ek het geen liefde nie, dan baar het my niks. As hy praat van liefde hier, jy het al baie gehoor, daar is verskillende liefdes, woorde in die Grieks, en praat nie van erotische liefde, hy praat ook nie van vriendskapsliefde nie, hy praat ook nie die liefde wat jy het, en jy sê ek is lief vir braai, ek is lief vir 4x4, of ek is lief vir biltong, of wat ook al wat vir jy lief is, lief vir my sport, dis nie waarvan hy hier praat nie. As hy sê die allerbeste gave, die allerbeste geskenk wat God vir jou en my kan gee, as God nou vir ons presente uitdeel hier by kersttyd, dan is dit die grootste geskenk wat jy ooit sal kry, is Godse liefde. Daar is niks wat groter is dit, en die liefde beteken eindelijk opofferende liefde. Liefde sonder voorwaardes, dis waarmee God lief het. So hoor hoe definieer hy dan liefde? As ons dink aan liefde, dan het ons een ander definitie, maar hoor wat is die definitie? Vers 4 sê, die liefde is geduldig, die liefde is vriendelijk, dit is nie afgunstig nie, dit is nie grootpraterig nie, dit is nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie, dit verblij hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid, dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Nou ons ken hierdie liefdes, hierdie stukkie goed, want ons sê dit baie keer vir mekaar, en ons hoor dit by trou is, dit dis ons mekaar in die huwelik moet lief hê. Nou net daar al wil ek sê, dit is moeilik om hierdie liefdes ding te onthou. Die liefde beteken jy moet altyd vriendelik wees. Hierdie tweede ene, wie van julle vuil die tweede ene wat sê, die liefde, die eerste ene, die liefde is geduldig. Almal het dit geslaag, nee. Almal is daai liefde is geduldig, ek het daai ding. Daai julle ding, met ander woord, hy praat eintlik hier van iets groter as wat ons praat. Ons te help. Nou as ons hoor wat Johannes sê, kyk gou werk wiskunde, as Johannes sê, God is liefde, dan kan ons mos die woordjie liefde in hierdie sin vervang met God. Want as God gelyk is aan liefde, daar is som daar, God is gelyk aan liefde, dan is daai vers, mos Godse vers, kom ek lees hom dan so, God is geduldig, God is vriendelijk, God is nie afgunstig nie, God is nie grootpraterig nie, God is nie verwaand nie, God handel nie onwelvoeglik nie, God soek nie sy eie belang nie, God hou nie boek van die kwaad nie, God verbly hom nie oor die onreg nie, God bedek alles, die protect. So dit is iets wat ek wil hê jy moet van nou af onthou, sal jy hierdie vers gaan ergens neerskryf, en hierdie woorde daar gaan inskryf, en hierdie skyfie ergens gaan vir jou herhaal. Sê, dis wie God is. Soos het met jou swaar gaan, en as mense so teen jou is, en hulle is afgunstig, hou ons so 'n bietjie op, mense is afgunstig teenoor jou, as mense teenoor jou onvriendelik is, moet jy weet, maar daar is 'n God in die hemel, wat anderster is oor my, hy sê, ek is nooit sal ek onvriendelik met jou wees nie, nooit sal ek ongeduldig met jou wees nie, want dis wie God is. God soek nie sy eie belang nie, mense
krijg dit die hele tijd, dat mensen werk vir hulle eie belang, dat het niet met my sal goed gaan, ek het hoeveel keer gesê, is ek en my en myself, gaan oor my, gaan nie vir God oor hom nie, gaan oor nie so wat hy sê, hy sê, God bewys sy liefde, vir ons juist hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was, so van Godse kant af, stoot hy ons nie weg, omdat ons sondaars is nie, hy sê nie eers, bekeer julle, en dan sal ek met julle praat nie, ga maak eerst jou moeilijkheid reg, en dan sal ek jou aanvaar nie, dis nie soos jy vir jou kind sê, wat in die modder gespeel het, maar ga was eerst vir jou, dan sal ek jou een drukkie gee nie, jy gaan ons nie vir haar een drukkie gee, as jy jou nice rokkie aan het, sê, gaan jy, ek gaan eerst sê, was nie jou hande, dan kan ek jou een drukkie gee nie, maar God stoot ons nooit weg nie, hy sê, terwyl jy sonder is, had ek weer so lief, hoor wat sê 1 Johannes 3 vers 16, hierin weet ons wat liefde is, Jesus het sy leven vir ons afgeleid, soos die totale ander definitie van liefde, as jy dink, as jy Godde aan sit, ons sing hier die liedere, en ons sê, dis goed dat ons het sing, it's all about you God, ons moet het sing, maar van Godse kant af, is it all about me, want God gee sy kind, Jesus, vir my, en vir jou, so as God focus op die wereld, dan focus hy op jou, en sê, dis vir hulle wat ek so lief het. Hoor wat staan in Hebreërs, hy sê, dit is duidelijk dat het vir hom nie oor die engele gaan nie. En as hy hier praat oor die nageslag van Abraham, dan bedoel hy al die kinders, al die mense. So as God planne maak in die hemel, dan maak hy nie planne om een nieuwe heelal te skep nie. Sê, hoor, ek is nou bezig met, ek is nou bietjie verveeld met al die sterre wat so uit mekaar uitgaan, ek gaan nou een nieuwe ding begin. As God in die hemel planne maak, en maak hy planne vir jou, en vir my, hoe kan ek jou meer help, hoe kan ek jou help om deur hierdie lewe te leef, dis wie God is, hy is nie lig geraak nie, die liefde is lig geraak, het nie lig geraak nie, so God is nie lig geraak nie, hy wip om nie vir enige ding nie, hoor wat staan in Psalm 86, hy sê, hy is een barmhartige, genadige goed, God, hoor wat sê die Engels, slow to anger, abounding in love, and in faithfulness. Dis wie God is. Hy is nie so vinnig op sy perke nie. Hy wip om nie vir enige ding nie. En dan hou hy ook nie boek van die kwaad nie, want hou jy dat ons gehoor, die liefde hou nie boek van die kwaad nie. Die liefde, ons kan het so verander, ek weet nie of jy die stelling sal ken nie, ou koeie in die sloot. Die liefde hou nie ou koeie in die sloot, ek weet nie wat is in Engels nie. Ek gaan nie eens probeer nie. God het nie ou koeie in die sloot nie. Wat hy uittaal. Julle het. En ek het. Hy het van die dag toe jy dit gesê het, ja. Dit beloof het. Ou koeie in die sloot. Hy sê, hy het dit nie. Hy sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes, en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. So as jy na God toe kom, en jy het weer een fout gemaakt, mense sê baie keer, maar ek kan nie aan mekaar oor die selde ding na hom toe gaan nie. Maar as hy jou vergewe het, dan sê jy altyd die first offender. Jy gaan, hy het klaar vergewe, dit is uitgevee, dit bestaan nie meer vir hom nie. Want dis wat vergifnis beteken. Vergifnis beteken nie dat God een bladsy uit, een boekie uitskeer en sê, hierdie bladsy gaan ek nou weggooi nie. Hy gooi die hele boekie weg. Alles wat opgeskryf is, gooi weg. As jy na hom toe kom en hy sê, Here vergewe my my sondes, dan reinig hy jou van sommige van die ongeregtighede, staan daar. Of alle ongeregtighede, dis wat hy sê. So as jy vanoggend na hom toe gaan en jy sê vir hom, Here ek is jammer oor hierdie goed, dan stap jy hier uit, skoon gewas, soos wat iemand wat nog nooit gesondig, soos een babiekie. Heeltemal vergewe. God verlekker hom nie, soos die wereld dink, oor mense wat hel toe gaan nie. Liefde staan daar, het ons gelees, verheug hom nie oor die kwaad nie. Nooit, die wereld dink so, dat God is hierdie God wat sê, lekker, julle wil ons sonde doen, nou gaan julle hel toe. Dis glad nie wie God is nie. Godse liefde sê, ek verheug my nie oor die swaar kry nie, ach, oor die kwaad nie. Ek verheug my glad nie, en hoor staan Petrus, hy sê,
Hij is geduldig met julle, omdat hij niet wil hee dat iemand moet verloor gaan nie. Hy wil hee dat alle mensen moet om bekeer. Dis wat God sy hart is. God wil niet hee dat mensen hel toe gaan nie, verloor gaan nie. Sy hart is so erg vir mensen, dat is Jesus stuur, want hy het die vers in Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy seun gee, so dat die wat in hom glo, die ewige lewe sal hê. Dis wie God is. Maar sê nou maar net, nou sal weer sê nou maar net in, sê nou maar net, Godse liefde is, soos myne en joune, voorwaardelik, en op een of ander tyd dan vergaan dit. Ek sê, dan is ons nou nie moeilikheid, nee. Want dan beteken dit, as het met my swaar gaan, mensen praat ons van mooi weersvriende. Een mooi weersvriend is jouw vriend as het met jou goed gaan. As jy lekker geld kan uithaal, as jy kan partijkie jou. En die oomblik as het met jou begin sleg gaan, dan kom je achter, maar die vrienden word so minder. Niemand wil meer met jou praat nie. Vooral as jy nie meer geld het nie. Nie meer een kar het nie. Hulle wil nie met jou praat nie. God is nie een mooi weersvriend nie. Sy liefde is nie aan enige voorwaardes gekoppel nie. Niks, nie een voorwaarde nie. Nie een nie. En daarom sê hy verder, luister wat hy sê. Hy sê, dis die belofte, en dis wat ek wil hê ons moet onthou, dis die thema van vanoggend, dat die liefde vergaan nooit nie. Dit is ook om ek sê, hy kan nie hier oor die mense liefde praat nie. Paulus skryf hier oor Godse liefde. Want ons weet dat liefde vergaan. Ek het al baie beloftes gesien maak, maak hulle die belofte van liefde, totdat iemand anders voorbij komt. Dan is er nog meer liefde daai in, dan gaan hy weer. God sê, my liefde sal nooit vergaan nie. Nooit nie. Hoor wat sê, maar die gave van profesie sal verdwijn, die gave om die boodskap te brengen, die gave om ongewone talen en klanken te gebruik sal ophou, en die van kennis sal uitgedien raak. Nou sê Paulus, wat hierdie grote Paulus skryf, hy sê, want ons ken maar net gedeeltelik, ons profeteer maar gedeeltelik, maar wanneer die volledige kom, sal die wat gedeeltelik is uitgedien wees. Toe ek een kind was, het ek gepraat soos een kind, gedink soos een kind, geredeneer soos een kind, maar nou dat ek een man is, is ek klaar met die dinge van een kind. Nou kan ons toch in een dowwe spieël sien, en een raaiselagtige beeld, maar eendag sal ons alles sien soos het werkelijk is. En nou kan ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. En nou sê hy, en nou geloof, hoop en liefde bly. En die grootste hiervan is die liefde. So die liefde vergaan nie. En ek wil het so sê, Godse liefde vergaan nooit nie. Want hou julle wat ek al vir julle paar keer hier gesê het, al die goed wat ons so oor hartseer raak as het met ons sleg gaan, al die goed wat ons totaal oor bekommerd, het 'n expiry date. Ook jou lewe. Mense is so bekommerd oor lewe, en alles wat met ons gebeur, maar allemaal het 'n expiry uit. En wat hy vir ons wil kom sê hier, al jou belewenisse met God, al die mense wat sê, ons is nou by hierdie lekker kerk, dit is so wonderlik hier, hy sê, al daai goed sal verby gaan. Ons mooi nieuwe kerk, wat ons nog eers ingegaan het, gaan ook verby gaan, hy gaan ook vergaan. Dit wat jy dink is vir jou so belangrik vandag, sê die Bybel in die woord, en dit is soos die wereld is, het 'n expiry date, behalwe Godse liefde. En daarom sê Paulus, ek ken nou net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken. En dan sê hy, dan bly geloof, hoop en liefde. En weet jy, hulle twee sal ook vergaan. Geloof, jy gaan nie meer, en wat jy my verkeerd hoor nie, jy gaan nie meer een gelowige in die hemel wees nie. Want jy hoef ons nie te glo nie, jy sien ons nou van God. Jy gaan nie meer hoop hê nie, want jy is nou by God. Daar is nie meer trane, daar is niks meer moedeloosheid nie. Maar het sal sad wees, as jy die hemel eendag instap, en jy hoor Godse liefde het ook opgehou. Daarom jou geliefde wat vanoggend by die Here is, wat jy al in die dood afgestaan het, en wat jy vanoggend beleef, hy of sy,
die liefde van God. Soos nog nooit tevore nie. So wat is my wiskunde? Kom, ek maak gou weer 'n som. Ek sê God, is eintlik nie 'n som hier nie. Wie van julle het filosofie gestudeer? Niemand nie. Ek moes dit gestudeer het toe ek predikant geleer het. So filosofie werk so, jy het 'n premises, en as hierdie premises waar is, en die tweede premises waar is, dan het jy mos 'n gevolgtrekking. So kom ons kyk gou hoe werk dit. As God ewig is, wat ons glo hy is, en God is liefde, wat ons weet hy is, dan kan een mens maar so sê, die premis, dan die gevolgtrekking is, dat liefde is vir ewig. Dis mos nou een logische, makkelijke, kan jy dit verstaan? God is liefde, God is ewig, God is liefde, daarom is liefde vir ewig, dit kan nie vergaan nie, dit is nie gekoppel aan iets anders as God. Dit is die grootste belangrike ding wat jy ooit sal hê. Baie keer, en dit leef ek baie keer self, maar julle beleef het ook, baie keer laat jy toe, dat die sondes van jou verlede, die goed wat jy in die verlede gesê het, die goed wat jy in die verlede gedoen het, maak dat jy nie Godse liefde beleef nie, want jy is so kwaad oor dit wat gebeur het vir jouself, jy kan jouself nie vergewe nie, dan kan jy nie Godse liefde beleef nie. En dit is wat hy vir ons wil kom sê, niks, die mense wat jou leven so versier op die oomblik, daar by die werk, of waar ook al, die mense, hulle gaan ook vergaan, dit gaan alles voorbij gaan, maar daarom sê hy, hoekom wil jy nou al die liefdeshand van God, behoor dit alles wat nie, wil jy nie klik nie, dis boe alles, kom ons, vat het net so saam, die wereld waarin ons leef, my en jylle wereld, vooral jylle wereld wat in die buitere wereld werk, is baie keer besig om mense se lewens, ek wil amper sê, dit is asof jy, dit suig jou so in, dit versier jou lewe, en as hulle klaar is, die lewe klaar is met jou, dan spoeg jou net uit, en dan sit jy daar een kant, en jy is net so down and out, jy sê maar, hoekom is die wereld so moeilik, so as jy vandag daarmee sukkel, dan wil ek sê, jy kan heel wees, in gebrokenheid, so ek weet, baie van julle struggle met 'n klomp goed, daar is 'n stukkie stikkendheid in jou, wat dit sal heel maak, is die feit dat God sê, ek is geduldig, ek is vriendelik, ek is nie afgunstig nie, ek is nie lig geraak nie, ek hou nie boek van die kwaad nie, ek bedek alles, ek protect jou, ek beskerm jou, dis wat hy vir ons wil sê, so ek sê weer, sy liefde sal nooit vergaan nie, die kerk sal ophou bestaan, maar God sal altyd daar wees, en miskien sit jy, toch hier so nog in jou achterkop, en bykie bekommerd oor, wat gaan nou morgen gebeur, sê nie maar net, die Here kom vandag, wat gaan gebeur, oor wat sê, sy vriend Johannes, hy sê, hierin het sy liefde, sy doel volkome met ons bereik. As hy, hoor nou wat hy sê, hierin het die liefde, die doel wat God met jou gehad het, is klaar, dit het die doel bereik, dit het gebeur. Hy sê, ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie. Want in hierdie lewe, lewe ons reeds deur die liefde, net soos Jesus is. En nou sê hy, en dit gaan jou help in die toekoms, as jy weer stikkend raak, of jy voel, ek kan het nie maak nie. Hy sê, waar daar liefde is, is daar geen vrees nie, want volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf, en wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. So nou jy baie werk in die, is moet een lang, het gaan moet een vakantie raak, en van die tyd, so jy het een bykie werk om te doen in die vakantie, so gaan werk in hierdie ding, as ek nog vrees het, kom ek bring het na God toe, want hy sê, as jy vrees het, dan beleef jy die 100% liefde van God net gedeeltelik. Maar dit is nie omdat hy jou minder lief het nie, is omdat jy vrees het. Hy sê, maar as jy nie meer vrees het nie, gaan werk bietjie daaraan, dan gaan ek die volmaakte liefde van God beleef. En sy liefde sal nooit eindig nie. Kom ons bid saam.
Here, ons kan nie verstaan, hoe kan U ons lief het, sonder om vir ons kwaad te word, en sonder om ons minder lief te hê, want ons is maar eintlik geneig, dat as mense vir wie ons lief is, ons te nakom en seer kry, dan is ons liefde bietjie minder, dan sukkel ons om lief te hê. En ek weet, U sê vir ons, ons moet mekaar lief hê. Ons mag mekaar ook partykeer seer. Ons sê partykeer lelike goed vir mekaar. Ons doen slegte goed aan mekaar. Maar U kom leer ons, ons moet nooit dit na U toe reflekteer nie. Want waar daar liefde is, is daar geen vrees nie. En volmaakte liefde is dit wat ons gehoor het, dat U is geduldig, U is vriendelik. U is nie afgunstig nie, soek U eie belang nie. U is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Maar U liefde is ewig. En selfs geloof, hoop en daai goed sal nie meer nodig wees nie. Maar ons sal in die liefde, as ons aan U vashou, altyd die liefde beleef. Nooit sal ons kan sê, hoe kan 'n God van liefde dit toelaat? Ons kan maar net weet dat as dit met ons gebeur, dit wat ook al met ons gebeur, dat ons het God wat vir ons lief het, en wat ons daar deur sal dra. So ek bid vir elkeen wat met iets strakkel, wat sukkel om goeders uit te werk, wat jare al sukkel met goed van die verlede, wat volgend hier sit en dalk verbitterd is en kwaad is, wat onvergewensgesind is. Ag, wil jy nie sommer net in hom en haar lewe, hulle kom net oorweldig met die liefde, om te weet, ek, U wat God is, het ons onvoorwaardelik lief. Ek vra dat U ons sal help. Amen. Kom staan en dan sing ons 'n lied, juist oor die krag van God se liefde. Your will unfolds in my life, in living.
Julle soos arende sal vlieg deur die liefde van die Here. Nou ja, hier is 'n paar afkondigings. Daar by die bouproject, hulle gaan vir julle wys nie in terug, dankie. Daar is jy lekker gewerk. Julle kan sien daar. As jy jou gesig nie daar is nie, dan mis ons jou daar. Daar wag ons vir jou. Moet ek hom afneem. Ek wil vir julle vra, dink gou 'n bietjie, wat gaan jy doen? Beplan gou. Op jou 77ste verjaarsdag, wat beplan jy om te doen? Jy kom soos daar middel daar waar Ina gestaan het. Ina het gister verjaar, sy 77, kom staan gou op, wat hulle vir jou kan handen. Nee, staan op, kom, jy moet nou opstaan. Ek wil geef haar lekker handen klap. Dankie dat jy op jou 77ste, wel, ek het gedink is 14, 7 maal 7, want hoe kan jy so mooi lyk en ek lyk so oud en jy so. Sy het kom werk daar en sy doen elke dag, sy kom in die week werk en elke een van julle. Dat is regtig baie werk. Dit is ons plek, maar ons moet hom nou saam klaar maak. Daarom wil ek jou vra, volgende skyfie is dat kom werk saam met ons. Julle gaan het love. Dat is lekker kos en dat is lekker werk. Nou wat ons nodig het is enigiets. Ons het met skoonmaak, daar is baie skoonmaak en mense dink maar het word weer vuil, maar ek maak probeer elke week skoonmaak dat mense wat daar werk nie in 'n vuil omstandighede werk. So ons probeer skoonmaak en daar's nog ceilings en houtwerk wat moet gedoen word en elektriese werk. En Ina het net spysers uitgehaal daar tussen die teels en daar's nog baie spysers ingesit en ons gaan nog baie teels, so daar gaan nog spysers insit. Iemand moet dit uithaal. Ons kan help met die teels. En jy sit borde op en daar's nog 'n lys goeders wat ons nodig het. So, en jy kan, ek sê, hoe kan jy werk? Jy kan hierdie dag kom werk. As iemand van my sê wil kom werk, dan sal daar iemand wees. Baie van ons ouens kom na werk en daar's mense wat al van weke na werk kom en net so ietsie kom doen. So, 1 uur of 2 ure as jy wil kom vinnig kom. Daar's ouens wat verlof gevat het, mense wat onbetaalde verlof gevat het. Om net te kom paar dae daar werk. Die ouens wat op swings is, wat eintlik moes afgewees het om te rus, kom sit en werk daar. Jy kan Saterdag kom help. So ek wil jou regtig uitnooi. As jy jou naam op die lys gesit het, kom asseblief. Maar as jy nog nie jou naam op die lys is nie, kom net en sê jy het nie 'n wit kaart nodig om skoon te maak nie. 'n Besem, jy moet net 'n besem, ek sal jou leer om met 'n besem te werk. Nee, ek sal dat Rietjie vir julle kom leer. Jy kan die training departement oorvat van skoonmaak, ja. So as jy jou leer om met 'n besem te werk en as met die steels moet gewas word, alles moet skoon kom voordat ons kan gaan verf. Maar ons het gevorder die bord van die borde is al teen die muur, so dit begin al baie mooi lyk. So ek wil jou weer uitnooi. Praat met my, as jy nie op ons groep is nie, dan sal ek op die groep sit, maar kom help asseblief, ons het julle nodig, wat die plek kan klaar kry. Ons wil nie meer langer hier sit as ons moet nie. Ok, asseblief. Dan vanaand gaan die reeks aan oor die huwelik, Family Matters. Ek dink ek sluit vanavond af. So as jy iemand wil hê wat kom wil praat oor konflik, kom wat kom luister dan. Die Here sal vir jou help. En dan 'n klomp goed gebeur nou hierdie paar sondae. So nou moet jy wakker wees. Volgende sonderdag is nagmaal. So reg, berei jou voor daarvoor. Dit ons het 'n nagmaal hê en dan die sonderdag aan na, die 19e het ons kerssangdiens. En dan die Saterdag daarna. Hoe gaan ons dan werk daar by die site daai Saterdag? Na Kersdag. Nou as die Kers, ons kan maar na die tyd daai Saterdag werk. Nee, klok. Saai dag gaan ons afwees by die site. Ons kan daar gaan, ja. Kersdag ete hou by die kerk. Maar nee, ons gaan 'n erediens hê hierso 9:00 die oggend en dan die Sondag gaan lekker wees. Dan gaan ons aan. Dis 'n halwe fees naweek waar ons 2 keer kan kerk toe gaan. Saterdag en Sondag. Wat 'n voorreg. So ek nooi jou nou al daarna uit. En dan volgende jaar wil ons met julle stap deur die woord, ons gaan sê, stap met God se kinders hierdie woord, ons gaan met baie van God se kinders, se lewe, kyk, hoe het God met hulle geloop,
en hoe loop hy saam met ons. Ons begin met 'n reeks uit Petrus uit. Petrus wat een die groot vriend van Jesus was, hoe God hom geleer het van 'n visserman na skrywer van 'n teologiese boek wat net soveel rykdom het. So ek nooi julle nou al reeds daar uit. Goed. Kom ons eer nou die Here. Het ek iets vergeet? Wors. Die mense met wors afhaal vandag. Ja, asseblief, waar is dit daar nie? Hulle gaan nie daar wees. So as jy wors bestel het en julle wat ek weet nie gaan oor die internet aflewer nie. Pos, ons het vir julle pos, ja. Nee. Kry julle wors daar asseblief. En dan? Daar is extra as jy nie bestel het nie. En daar is nou so lekkerte wat in jou opkom vir wors. Dan kan jy nog steeds gaan koop, sy het extra gebring. Dankie vir julle moeite met dit, hoor, waardeer dit regtig. Kom sit net so en ons eer die Here met ons dankoffer. Maar jy lied met julle saam sing, want ons praat van die diepte van God se liefde. So kom. Dat ons ook hierdie offer kan sien en vra dat jy dit sal so gebruik dat mense sal oorrompel word hier die gemeente se liefde vir u en dat self hulle ook vir u sal lief wil hê. Amen. Ek weet nou nie van die stoele nie. Ons moet hier tafels en stoele
Want daar is nou vanavond, as nou, en hoe gaan daar vanavond dan nou, ja, hulle sal, julle sal het uitsorteer. Moet ons vir julle uitpak? Ja. Ja. Oké. Okay. Daar is hy, so oké. Okay. Daar het julle dit nou. So, so die nietste nuus, julle het nie daai nuus gehad nie, dit is nou dit. So pak op, so pak die tafels uit, soos dit moet wees, en dan van volgende week af gaan ons niks hoef uit te pak nie. Dan gaan ons lekker wees. En dan gaan ons na ons nieuwe plek toe hopelik, een van die tyd. Kom staan en dan geef vir julle die seën van die Here en dan gaan ons heerlik saam kuier. As jy wil, kan jou hande so uitsteek. Ek kom lê op julle elkeen nou die genade van God ons Vader, die liefde van Jesus Christus ons Here, wat nooit sal vergaan nie, en die krag van die Heilige Gees is nou by julle elkeen, vandag en morgen, totdat hy ons kom haal, die Here seën julle elkeen. Amen. Oh, wow, stop gegaan, stop gegaan, sit gegaan allemaal. Sit net gegaan allemaal. Kijk, as julle 77 soos ek is, dan gaan ek letterlijk niks onthou nie. Nee. Ek het aan Sonel die hele week gedink, sy is verkies as die hoofdogter van Foundation College, so ek kan vir haar ook geluk sê, baie dankie. So ons het nou twee hoofmeisies, een hoofmeisie hierso, en by Foundation College. So ons gaan vir jou bid, en ons is baie trots op jou, en ons is trots op Nereen, wat ons gemeente eindelijk by twee skole verteenwoordig. Ok, so, jy moet maar vir ons sê, ons is vir julle moet bid, alright. Ek wil jy speech, nie nou nie. Ja, nee, ek het die hele week onthou ek dit, en dan vergeet ek dit, en dan het ek gelukkig onthou. Dankie dat jy my gehelp het. Kom ons gaan eerlik thee drink, en koffie drink, en kuier. Excuse.